Goeiemôre julle. Dis lekker om weer bietjie saam met julle te kuier hier op Kragvoer. Dis 'n awesome voorreg om hier te kan wees. Ons is in Calvinia, ek en Armand. En ons is hier by oom Fransjo en tannie Marie op die plaas en dis vanoggend dis koud hier vanoggend. Ek staan met my hande in my sakke. As julle agter my sal sien, is daar berge in die agtergrond. En dit laat my dink aan die storie oor die seun wat vir sy pa vra, "Hoe groot is God?" En hy sê vir hom, "Môreoggend gaan ek vir jou verduidelik." En hulle ry die volgende oggend ry hulle Pretoria toe. En so eentjie buite Pretoria hou hulle stil. En die Voortrekker monument is daar in die ver in die agtergrond en hy vra vir hom, "Boeta, hoe groot is die Voortrekker monument?" En so met sy wysvinger en met sy duim mik hy so en hy sê vir sy pa, "Dit is hoe groot die Voortrekker monument is." En so klim hulle in die kar en hulle ry verder. En hulle kom by die Voortrekker monument en hulle klim uit en sy pa sê vir hom, "Sena, nou hoe groot is hierdie Voortrekker monument nou?" En die ouetjie staan daar in verwondering en hy sê net, "Jo, maar dit is groot, ek kan dit nie meet nie, dit is net te groot." En sy pa sê vir hom, "Dit is hoe groot God is. Hoe nader jy aan Jesus leef, hoe groter is God vir jou. En hoe verder jy, soos hierdie berge hier achter, hoe verder jy van Jesus af is, hoe verder is jy van God af." So, my bemoediging vir oggend vir jou is, leef naby aan Jesus. Hoe verder jy van Jesus af is, hoe verder is jy van God af, en jy plaas hom in boksies, en jy plaas hom soos dit vir jou pas. Want dan gaan dit oor jou, en hoe jy wil lewe. En hoe nader jy aan Jesus is, hoe nader is jy aan God, en dan is jy net in verwondering, oor hoe groot hy is, hoe almagtig hy is, en dan kan jy niks anders doen, as om net aan hom al die lof, en al die eer, en al die aanbidding te bring, en net sy naam groot te maak, want dit is wie hy is, hy is 'n almagtige God, hy is 'n groot God, maar te midde van sy grootheid, ken hy vir elkeen van ons, sê sy woord, dat elke haar op jou kop is getel, jou diepste geheimenisse ken jy, hy het jou eerste lief gehad, te midde van die grootheid van die skepping, hierdie klein stippeltjie wat jy is hier op hierdie aarde, ken hy vir jou persoonlik, en wil hy in 'n persoonlike verhouding met jou wees. So, vanoggend wil ek vir jou sê, maak tyd, om tyd te spandeer met Jesus. Maak tyd in sy woord, maak tyd in gebed, sodat jy naby aan God kan kom, sodat jy kan weet wat sy wil vir jou is, en laat jy sy vrede kan ervaar, laat jy sy teenwoordigheid kan ervaar. So, Here, dankie vir die vrede, dankie vir die teenwoordigheid, dankie vir die oggend hier in Calvinia wat koud is, Here, maar te midde van die koudheid is ons harte warm vir u, Here, en bid ek in hierdie dag, dat ons u wil sal doen, net u wil, en Here, dankie vir die voorreg, vir hierdie uitsendings, dankie vir die voorreg, Here, om dit te kan doen, ons loof en ons prys die naam, en ons bring u al die eer, en Here, soos ons gister gery het, van Prins Albert af tot hier, soos het droog, in verlede jaar hierdie tyd toe ons hier was, toe die waters gevloei, Here, en het baie gereen, en wil ek bid, Here, dat u die seën sal uitstort met reën, dat hierdie aarde weer sal nat word, en dat u ook u seën sal uitstort, Here, oor elkeen hierso. In die naam van Jesus bid ek dit. Mooi dag vir elkeen van julle, en mag dit reën daar op jou plaas. Dankie.